Oké, vandaag zijn look ga ik doen met die Dark Magic Palette, die Jaclyn Hill Vault. Ek gaan een linkie onder sit waar jylle kan koop. Ek het ergens gesien, hulle is $4.80 per palette. As een mens nou nie R1000 wil uithaal nie. Jy kry in die collection, hierdie ene word genoem die Bling Boss. Hy is een perserige ene. Dan kry jy die, ek ken jylle name nie, Armed and Gorgeous. Dit het geel tone, jylle ander tones. En dan het jy hierdie warm ene. En hy word genoem Rendier Lam. En hulle is, ek gaan die linkie onder sit, ek het dit ergens gesien as jy dalk een van hulle wil koop. Maar soos ek altyd sê, gebruik jylle gewone pallets, jy het nie die dier pallets nodig om die look te kry wat jylle wil achieve nie. Ek het vandag een look op Pinterest gekry, ek sal hom sommer hier so insit, ek weet nie of jy op die camera mooi gaan sien nie. Wat ons gaan volg, hulle sê stap vir stap, so volg my stap vir stap, terwyl ek hulle stap vir stap volg. So ons begin met hierdie transition kleur, dit word Poof genoem. Poof. So dan sit ons dit net oorlste op die lid. As ons transition kleur, hierso gaan ons vandag met 5 kleure werk. So hy het een lekker transition nodig om, soos ek ook altyd sê, te trou en mooi babies te hê. So as ons klaar is met Poof, gaan ons Potion in die crease in sit. Potion is hierdie olyfgroen kleur. Ek gaan sommer die selle borsel gebruik vir nou. Ek begin met bietjie min, wat ek net gaan in die crease sit, nie verder af gaan nie. Net, en as ek praat van crease, is dit hier waar jou duikie in is, nie? Ek wil net my speelkoek skuif. En begin met min. So daai is ook om maar net om een basis te lewe, want ons gaan nou ingaan met Inside Job. Dit is een verskrikkelike donker, dit is so seegroen donker kleur. En dan gaan ek bietjie een kleiner borsel gebruik, nog steeds een fluffy borsel. Dan gaan ek ingaan met hom, ook stadig begin. Nou wat ons gaan doen met hom is, ons gaan hom in die hoeken sit, liggies oor die lid gaan en dan hier so voor. Dan in die middel gaan ons trickery sit. Ek sê maar nou net die naam as julle dalkie palette het. Trickery sit. So ek gaan nou begin op die einde en ek gaan nou versigtig wees, want hierdie is een baie donker kleur. Pak hom stadig op. Net so sagies. Hier in die voorkant. Het is baie keer moeilik om nie dit oorlste te kry nie, maar net geduld hê. Ek het nou nog nie weer nuwe produk gevat nie. So ek hou net. Sien julle wat gebeur as ek dit nou opsit? Hy maak amper self verhuil, maar hy kort nou bietjie blending. So ek gaan nou net weer hier agter, bietjie voor. Nog nie nuwe produk gesit nie. En dan gaan ek, dink ek, was ek fancy met al my borsels, een kleiner een vat. Hy is bietjie meer denser. Ek gaan dit net op een punt sit. En dan gaan ek hom net oor swoosh om sy dakkie te maak. Baie delikaat werk hier so. Sien jy, daar maak hy amper sy eie huile. Ons kort nou bietjie uitblend. Ok.
net bietjie uitblend hierso. Want op die oomblik lyk hulle soos sisters, maar nie twins nie en jou eyeshadow moet soos twins lyk, hè. Alles moet net mooi uitgeblend wees. Weer blend is ons met. Dan gaan ons trickery vat. Hierdie is vir donker emerald groen amper. Ja, gaan ons om hierso. Wat ek ook gebruik is hierdie cover stick in plaas van, ek weet nou nie of hy gaan wys nie. Daar is hy. Hierdie cover stick van Catrice. Hy was, ek gaan nie eens jok nie. Hy was op gaan jok. Hy lyk so. En maak ek hom net skoon, laat hy, en dan pak ek dit net waar die kleur gaan kom. Partykeer maak ek bietjie van 'n gemors met die concealer. Werk het net klein bietjie in. En nou gaan ons trickery oppak. Ek dink ons gaan net begin met 'n borsel. Gaan ek eers begin met 'n klein bietjie. Dit is die eerste keer wat ek hierdie kleur gebruik. OK. Ek gaan maar net my vinger vat. Jy kan nie eintlik juis veel sien nie. Maar hy het bietjie shimmer, hy is amper dieselfde soos Inside Job, maar met 'n shimmer. Maar ons sal bietjie, hy is soos 'n power cut kleur. Ons sal hom daarin werk. Net vir bietjie blink. As jy nie van blink, ek hou van blink. As jy nie van blink hou nie, kan jy net hier so stop. Ek gaan net een van die borsels wat ons gebruik het, die... So, dit is eintlik 'n verskriklike mooi kleur. Ek weet nie of ek gaan karring. Miskien net 'n bietjie. Okay, so ek bou hom net so klein bietjie op. Dan gaan ek terug gaan met my Inside Job net om die kante vir my weer bietjie donkerder te maak en daai ek gaan eintlik bietjie Temptress, dis 'n pikgiet swart kleur hier soos hy. Hy is pik swart. Baie min. Net om, ja, dit is wat ek soek. Hy moet net bietjie daai definition gee om te sê hier is 'n hoekie. Baie min. Ek het julle mos vertel, ek was een van daai girls wat gedink het dat jy net swart potlood onder op jou waterlyn kan sit. Dan gaan ek weer, ek weet nou nie wat se borsel, dis ons oorspronklike borsel, of die tweede een wat ons gebruik het. Ek gaan 'n bietjie trickery vat, klein bietjie, en net hierdie uitsmoke. Daar's hy. En dan op my waterline, ons is nog klaar met die palet nie, gaan ek swart potlood vat. Hierdie is ook net 'n Catrice potlood wat ek al baie lank het. Ek gaan net dit op die waterline sit. Ek
Okay, so my memory card het besluit hy is te vol. Ek dink ek was nog besig om te praat oor PowerCut. Ek het dit nou hierso op die browbone gesit. Ek gaan net nog 'n bietjie, want ek sien dit kop nie vir my nie. Aan die ene corner sit. Ek het so lank lashes aangesit en mascara en die res is gedoen. Ek gaan net 'n lippie opsit. Dan is ons reg vir hierdie dag en setting spray. Okay. Lekker skit. Seker maak alles is in plek. Ek gaan vandag net 'n ligte lippie doen en die guidelines volg. Hierdie is 'n teepie wat ek gekoop het by make-up shop wat ek altyd van praat. Dit word Wow Matte Lipstick genoem. So net sulke lippies, ek gaan nou setting spray spuit. So, dat dit bietjie droog word. En hierdie is die complete look. Ek was eintlik lus vir iets bietjie dramaties. So daar sou is hy. Hoop julle het dit geniet.